In hierdie week se AMT John Deere graanprysoorsig fokus ons op gunstige weer in die FSA, oesdruk en die sterke rand wat steeds die graanmarkte onder druk sit, maar ons kan binnekort moontlik beter pryse weer sien ook. Als in hierdie week se episode, so moet dit nie misloop nie. Welkom by hierdie week se AMT John Deere graanoorsig, moontlik gemaak deur John Deere, FieldNet by Lindsay en Rand Agri. Onthou ons video's op YouTube te like en subscribe. Die nuutste Brent olieprys het gedaal laasweek na $86.03 per vat. Die nuutste werkloosheidssyfers het kommer gewek oor die Amerikaanse ekonomie wat moontlik kan verswak en wat die vraag na olie ook negatief kan beïnvloed, aangesien hulle die wêreld se grootste olieverbruiker is. Intussen monitor beleggers ook die effek wat die tropiese storm Beryl kan aanrig wat die beskikbaarheid van olie in die area ook natuurlik kan beperk. Maar dit kan ook in 'n positiewe lig gesien word. As ekonomiese groei in die FSA daal, sal inflasie begin afneem wat hulle dalk kan forceer om rentekoerse te laat sak. Die Reservebank kan dan ook ons plaaslike rentekoerse laat sak, wat dan baie verligting vir ons verbruikers gaan bring. Maar dit kan dalk eers teen die einde van hierdie jaar realiseer. Die rand het bietjie versterk en staan tans op R18.13 per Amerikaanse dollar en is nou so ongeveer 10% sterker teenoor 'n jaar gelede toe ons net onder die R20 per dollar merk verhandel het. Ek dink dat die R18 merk 'n redelike sterk vlak vir die rand op die oomblik is, gegeewe huidige omstandighede. As politieke onsekerheid weer verhoog, wat 'n moontlikheid is, en daar weer iets soos beerdkrag byvoorbeeld aangekondig gaan word, kan dit maklik weer beteken dat ons kan terugval na die R19 merk. Ontdek FieldNet Pivot Watch, jou koste-effektiewe moniteringsoplossing wat op enige spulpunt sal pas. Moniteer enige spulpunt, enige tyd op enige plek. Skakel vandag jou naaste Zematic handelaar vir 'n kwotasie. In die graanmarkte het ons gesien dat die nuutste witmielie spotprys gedaal het week op week na R5.125, met die Julie 25 prys nou ook laer op R4.150. Die geelmielie spotprys daal na R3.786, met die Julie 25 prys laer op R3.750 per ton. Die grootste enkele faktor wat pryse die laaste week laat daal het, was verseker die versterking van die rand. Ons is nou ook in die middel van oestyd en is ons leweringstempo op 'n hoër vlak in vergelyking met laas jaar. Tans is 52% van witmielies en 58% van geelmielies gelewer teenoor 48% en 49% onderskeidelik laas jaar dieselfde tyd. Die gevoel is dat pryse vir die volgende week sywaarts en moontlik nog afwaarts kan beweeg, gegeewe die oesdruk, 'n sterker rand en dan die gunstige weer wat ons tans in die FSA ook sien. Die soja spotprys daal week op week na R8.735, met die Mei 25 prys nou op R8.000 per ton. Die Seabot sojaboon kompleks het versterk met sojabone, sojameel en sojaoliepryse wat hoër geëindig het. Alhoewel daar effens 'n hoër vraag internasionaal is met China wat ingevoer het vanaf Amerika, verwag ons steeds dat pryse vir hierdie week sywaarts tot afwaarts kan verhandel met 'n sterker rand en gunstige weer in die FSA wat steeds hierdie mark onder druk sit. Enige nuwe nuus soos weersprobleme in die FSA, China wat byvoorbeeld nog invoer vanaf die FSA of die rand wat dan verswak, kan egter die soja en die mieliemarkte weer laat versterk. Die sonneblom spotprys het sywaarts gebly week op R8.970 per ton, terwyl die Mei 25 prys ook onveranderd bly op R8.848 per ton. Die koringspotprys daal en verhandel op R6.144, met die Desemberprys ook laer op R6.155 per ton. Daar is steeds oesdruk in Amerika wat pryse afdruk met 54% van die winterkoring wat klaar geoes is, wat tesame met die sterke rand druk op Safex-pryse steeds plaas. Die prys het weer laer verhandel en is ons tans so R10 per ton onder laasweek maandag se prys en kan die prys vir die volgende paar weke moontlik op hierdie vlak of hierdie laer vlak ten minste bly.
Die sorghum invoerpariteitsprys geland in Durban versterk laasweek na R5.425 per ton. Die prosente invoerpariteitsprys vir uitgedopte Argentynse grondbone daal na R28.308 per ton, terwyl die katoen invoerpariteitsprys dan gedaal het na R10.229 per ton. Met meer as 20 jaar se ondervinding is Rand Agri 'n goed gevestigde, leidende groothandel graan en oliesaadhandelaar in die Suider-Afrikaanse landbousektor met hulle bedrywighede wat die hele landbousektor waardeketting oorbrug, van plaas tot verbruiker. Rand Agri laat ons saam welvaart kweek en voedselsekuriteit vir almal verseker. Maar met dit genoem, kom ons skakel oor na Nicolaas wat sy siening vir ons gaan gee oor die nuutste verwikkelinge in die markte. Goeiedag almal en welkom by vandag se markoorsit. Dit is vandag Maandag 8 Julie en vandag se fokusarea is sluitingspryse op Safex. Ek gaan vinnig deurhardloop die sluitingspryse van vandag op Safex en ek gaan ook vinnig deurgaan die weeklikse bewegings van laasweek tot nou toe. Die laaste verhandelingsvlakke van Safex pryse vandag op 8 Julie 2024 is daar op die skerm. Ons kyk vir alle kommoditeite na die Julie kontrak, behalwe vir koring, wat natuurlik 'n wintergewas is, kyk ons na die Desember kontrak. So die beweging op witmielies, dit is R7 negatief op die dag en die sluitingsprys is R5.125 per ton. Geelmielies is R36 per ton negatief, die sluitingsprys daarso is R3.786 per ton. Desember 24 koring is R137 per ton negatief, sluitingsprys daar is R6.155 per ton. Julie 24 sojas is R15 negatief en die sluitingsprys is R8.735 per ton. En dan Julie 24 sonneblomsaad is R80 positief op die dag. Sluitingsprys daarso R8.970 per ton. Die weeklikse beweging vir Safex kommoditeitpryse is as volg. Witmielies is R34 per ton negatief op die week. Geelmielies is R27.40 positief. Koring R105 negatief. Sojas R84 per ton positief. En sonneblomsaad het die grootste beweging gehad oor die laaste week is R464 per ton positief. So die laaste week het ons redelik beweging gesien op Safex. Baie van die kommoditeite het beweeg op veranderings in die rand-dollar wisselkoers. Baie van die kommoditeite is natuurlik op pariteite en is op die oomblik redelik gevoelig vir wisselkoerse. In die volgende seksie gaan ek miskien 2 kommoditeite deurgaan waar ek 'n moontlike geleentheid raak sien. Die eerste geleentheid wat ek raak sien is op koring. So natuurlik koring kyk ons na die Desember kontrak, is 'n wintergewas, Desember is die hoofprysingskontrak vir koring. So put opsies op Desember 24 koring kos op die oomblik R120 per ton. Dit beteken jy kan vandag 'n minimumprys uitneem op Safex. So of jy dit nou sien as 'n minimumprys op jou kontrak of miskien sien as 'n prysversekering waar jy sekere minimumprys op Safex gewaarborg word. Dit kos vir jou vandag R120 per ton. Vir die volatiliteit wat ons op koring gesien het en vir die verwagting van verdere volatiliteit verder vorentoe is R120 'n redelike goeie waarde sou jy daar roete gaan om pryse vas te maak, om minimumpryse vas te maak op Safex. Die volgende geleentheid wat ek daar raak sien is op geelmielies vir uitgestelde prysing. So uitgestelde prysing is natuurlik as jy klaar geprys is en jou oes is klaar afgehandel. Dit is 'n meganisme om nog steeds in die mark te bly na die oes klaar afgehandel is. Die geleentheid wat ek daar raak sien is om 'n koopopsie te gebruik om nog steeds na die oes in die mark te bly. Dit beteken jy kan nog steeds saam met die mark opwaarts in winste deelneem, maar jy het nie 'n risiko om geld te verloor soos die mark afwaarts verhandel nie. 'n koopopsie op Desember 24 geelmielies kos op die oomblik R195 per ton en dit verval op 25 November 2024. My kontakbesonderhede is daar op die skerm. Dis Nicolaas Meton 083-375-9397. Kontak my gerus as jy enige vrae het rondom Safex of as jy miskien die proses wil begin om 'n Safex rekening oop te maak, kontak my enige tyd. Dankie vir die tyd en lekker dag. Hierdie video's word moontlik gemaak deur John Deere, FieldNet by Lindsay en Rand Agri. Besoek ook gerus AMT se webtuiste by amtrends.co.za vir ons nuutste verslae, video's en ook meer gedetailleerde verslae wat nou vernuut beskikbaar is. Ek is Dr. Johnny van der Merwe en dankie dat jy ingeskakel het.